YouTubers en TikTokers. Okay, so Zuma se Russiese kakspul, nê. Nee. Stuur sy MK bodyguards deur middel van sy dogter en 'n bekende radiopersoonlikheid. Hulle het hulle gewerf en hulle as allerhande geld beloof, maar ek raai wie die geld gekry, Zuma. Ek sê vir jou, Zuma het al daai geld gekry. Hy het van een of ander Russiese koneksie het hy soldate gestuur, hy het geweet wat gaan met hulle gebeur. Ek is doodseker daarvan. Daar is nie eens twee kwessies daaromtrent nie. Kyk, roep Zuma het 'n moes rekening oor betaal. Maar jy sien hè, dit wys jy hoe kak is hierdie fokkers, hierdie previously disadvantage nê. Hy het sy eie dogter gebruik om dit te doen, nê. Nee. Buiten dit, nê. Nee. As jy wit 19 wit boertjies oorgestuur het, was daai Oekraïne oorlog nou verby.